Ons sluit dan vandag af met die reeks Israel en Jerusalem se einde. Sal ek nou sê vereers, ons sal later sekerlik na nog boodskappe kyk wat Vader daaroor gegee het. Dit is deel 7 en is nog steeds die Groot Johannes Evangelie boek 7 en ons is nou by hoofstuk 51. Ons het gister gegaan waar Nicodemus sekere stellings gemaak het en ons gaan nou aan met Yeshua se antwoord. En dit gaan oor moes, was sy kruisiging noodzakelijk? En ons kan nou lees wat sê hy, Yeshua aan die woord in vers 3, o ja, die mense hoef hulle glad nie aan my lichaam te vergryp, om toch die ewige lewe van hulle siel te kan verwerf nie. Net soos wat julle dit ook sal verkry, wanneer hulle tot aan die einde van julle aardse lewe in my leer sal bly, sonder dat iemand hom aan my hoef te vergryp. En die een wat hom aan my sou vergryp, sou die lewe nie hê en ook nie verwerf nie. Maar daar benede by die wêreldse mense, onthou hulle is die berg, dis die mense wat by Yeshua is in die gees, dit is die berg Sion aan die eindtydse hoogtepunt, hy sê ons wat aan die einde op die berg sal wees, hy sê dit sal vir ons anders te wees as vir daai mense daaronder. Hulle het almal duidelik dienare van die hel en haar leenvors geword en staan nou in sy Lucifer dan se wêreldse diens. Hulle stapel sonde op sonde en gruwel op gruwel. Begaan allerlei hoerery, egbreek en bloedskande en probeer voortdurend iemand ook tot 'n Judeer of 'n Jood te maak deur om die hemel en die ewige lewe te beloof. Wanneer iemand echter na hulle geloof oorgegaan het, trek hulle hom byna heeltemal uit, sodat hy vir hom so die hemel en die ewige lewe kan koop. Is dit nie weer precies wat nou aangaan nie? Die kerk is sonde op sonde, gruwel op gruwel, hoerery in die gees en in die vlees. Egbreek is eintlik maar vermenging, verbastering en bloedskande. Dis alles wat nou gebeur in die geestelike met die kerk. Nou, die fisiese dade wat dan hy hier aanspreek ook, 2000 jaar gelede, gebeur ook. Kyk maar gruwel op gruwel, is dit dan nie 'n gruwel om homoseksuele dominees, lesbier dominees in die kerk te kry en dan nog dit as huwelik te beskou, die mees heiligste verbintenis van die hele skrif was toe Adam en Eva geskape is met die vermoë om kinders voort te bring. Dit was die verbond wat Vader met hulle het gesluit het, gaan heen, vermeerder en vermenigvuldig en vul die aarde. Nou, hoe kan twee homo's of twee lesbiens dit doen? Dit is 'n gruwelike skande. Nou, die volgende ding, hulle wil seker ook een of ander gruwel begeerte in hulle wil hê, dat hulle kinders wil hê, en dan neem hulle sulke kinders aan, en dan gebeur in hierdie onnatuurlike huwelik die grootste gruwelike bloedskande. Nie dat dit nie buite dit ook gebeur nie, dit is gruwelik in ons volk, maar los dit nou maar daar. So, in ons tyd het al hierdie dinge plaasgevind, en dit skreeu vir nog erger goed. So die orde van Vader, soos in Sodom en Gomorra gebeur het, namelijk verbastering en dan nou die normale orde tussen man en vrou, dis alles versteur. En dit wat nou vermeerder word in die wêreld is precies daar die teenoorgestelde gees. Dit is hierdie gees van die leenvors. Dis die gees van valsheid en boosheid. So kyk net hoe dit al hier bespreek is deur Yeshua en hoe dit in vervulling gegaan het. En ons praat nie eens van hoe hulle die mense heeltemal uit mekaar trek en hulle geld vat nie. Kyk maar na hierdie type moderne kerke vir al die karismate. Amerika is vol daarvan. Ons land ook nou agter hulle aan. Vers 12. Ek slaan 'n stukkie oor, want ek wil by die kern van die saak kom, die uitleg van die derde ligverskynsel. Hoewel ek Yeshua nou as die meester omwille met 'n liggaam, self in die tempel onderrig, terwyl ek die duidelikste tekens doen en die hele volk en die tempeljode die waarheid leer, help dit tog heeltemal niks nie. En die fariseërs gaan nog erger as ooit, hulle gang met leuns en bedrog, en beraadslag voortdurend hoe hulle my uit hierdie wêreld kan help.
En zelfs dit zal hulle nog toegestaan worden, zodat die maat van hulle gruwel zal vol worden. Maar dan komt ook die groot oordeel oor die volk, wat voor julle allemaal in die tweede verskynsel getoon is. En dit het gebeur 40 jaar hierna, nadat Yeshua die woorde geuiter het, het die keizer gekom, Nero, en alles verwoes van wat nog van Jerusalem gestaan het, zodat daar nie twee klippe boop mekaar oorgeblei het. En daarmee ook die einde van hulle as Judeërs, waarna hulle dan soos kaf, na alle uiteindes van die aarde verstrooi sal word, en hulle naam wat nou tot ooral geroem word, sal verag word. So tot op daardie stadium was die Judeërs redelijk in aansien in die wereld met hulle standvastigheid en hulle mooi tempel enzovoorts. Die Romeine, alhoewel hulle oorwin het, het hulle gang laat gaan. Hulle het nie alles afgebreek nie. Hulle het gesê, nou maar goed, gaan aan met julle godsdienst, het hou die land stabiel, daar is sekere goed wat julle nie meer kan doen nie, en daar is sekere goed wat ons vir julle los. Ons kon, die fariseers van daardie tyd, kon die mense redelike swaar strawe toedien, sonder die Romeinse inmenging. Hulle kon hulle net nie doodmaak. Nou, Yeshua sê hulle sal verstrooi word, en dit het werkelijk met hulle gebeur. Toe hulle verstrooi is, daar die 40 jaar later, 70 na Messias, het hulle bykans in elke land in die wereld, het hulle self gaan vestig. Ons gaan aan. Vers 13, as hulle hierdie tyd van groot barmhartige beproeving sou herken het, dit is nou Yeshua se koms, dan sou hulle sekerlik vir ewig die eerste volk van die hele oneindigheid geword het, en ook geblei het. Maar juist omdat hulle hierdie groot tye van die tye nie wil herken het, sal hulle dan ook deur die groot oordeel wat oor almal begin het, die laaste volk van die aarde word. Verstrooi onder alle volkere van die aarde, sal hulle onder allerlei vervolging, soos die voels in die lucht, hulle voedsel moet soek, en hulle sal ooral onderdanig wees, en ook sal daar in latere tye enkeles wees, wat berge geld sal versamel. Dan sal hulle daarvoor toch nergens op aarde, een land, een rijk of een vorstedom kan koop nie, en tot getuienis van my voorspelling sal hulle so bly tot aan die einde van die tye van hierdie aarde. Nou ja, dit klink aanvankelijk as hulle het lees, maar het is nie so nie, maar kom ons kyk net nou na hierdie verstrooiing van die Jode. Hulle het hulle self gaan vestig reg oor vir al die blanke wereld, en hulle was verag in elke land waar hulle gekom het. Hoekom? Want die oomblik as hulle daar gekom het, die Jode, dan het hulle begin om die regering van die dag te ondermyn. Hulle het begin om hulle besighede groter as die ander te maak. Hulle het die ander besighede of gebrand of deur prysverlagings of deur allerhande duiwelse boosheid het hulle die opponente uit die besighede gekry waar hulle besig was, wat hulle wou doen. So het jy dan hierdie geweldige oorlog gehad tussen regerings en jode en tussen die katholieke selfs en die jode. So is hulle ook uit Engeland verband, toe Engeland die oog oopmaak, ek kan nie meer die koning se naam onthou nie, toe besit hulle die hele Engeland. Toe het hulle skynbaar uitgegaan, in Frankryk was dieselfde. Die familie wat daar in beheer was in Engeland was Rothschild, jode wat hiervan uit hierdie tempel gekom het. En die Rothschilds het Frankryk oorgeneem, en later dan het hulle die rest van Europa oorgeneem. En hulle en ander families van hierdie rondloper jode, hierdie verstrooides, het die hele Duitsland onder hulle mag gehad. En dit is waar die Eerste Wereldoorlog vandaan gekom het. Hulle wou Duitsland verpletter en oorneem. En hulle het ook. My eie ma was daar, en sy sê, tussen die Eerste Wereldoorlog en Tweede Wereldoorlog hier in die 30s, was een krywaard Duitsmark, nie genoeg om een brood te koop. En die jode het geswelg in hulle rykdom, hulle het alles gehad, en 4 miljoen Duitsers het in die asdromme gegrawe verkos. En dit was dan ook die tyd wat die nazi's opgekom het, wat vandag vir ons allemaal as demone voorgehou word. Nazi beteken net nationalisties, sociaal-nationalisties, wat beteken die hele volk word opgehef en daar is nie meer een verskil nie, maar die verskil met communisme is dat allemaal werk. Communisme is die slawe werk en die ryk communiste swelg in al hulle rykdom wat hulle vir hulle verwerf. So, hierdie jode is die hele wereld deur
En hulle het alles probeer en soos Joshua sê, berge geld ingesamel. En skynbaar het hulle in 1948 vir hulle een stukkie grond gekoop daar, wat hulle nou Israel noem. Dit is maar letterlijk een van die, of twee van die ou stammerijkers se grondgebied, dit is nie die hele Israel nie. Maar nog steeds veg hulle elke dag van 1948 teen die nasies by wie hulle die grond gesteel het, wat daar gewoon het vir duisende jare. In ons land is dit dieselfde ding, hulle was die ANC'se stichters, hulle was in die Rivonia verhoor, waar Mandela skuldig bevind is aan hoogverraad en aan terrorisme, was hulle helfte van die beskuldigdes, en daar die banke was Jode. Joe Slobo was een Jood. Ek kan nie eens al die ander Jode sy name onthou nie. Noem iemand van my, daar was nog so... Dag, ek kan hulle nie onthou, dit is ook nie eens belangrik nie. Maar hulle kom allemaal uit hierdie tempel gespuis en hulle volgelinge uit. Hulle is slechts daar om die oor te neem en alles te beheer. Joshua sê self dat die Vatikaan deur hierdie Jode beset is, en dit is dieselfde saad wat daar is, en hy noem hulle hierbo adder gebroedsel. Maak jou oë oop en kyk na wie hierdie mense is, want jou ouma en jou oupa en jou dominees vandag nog sê jy moet goed aan hulle doen, want dit is Godse volk, en jy moet goed doen aan die Jode sodat jy gered kan word. Dit is leuns. Ons is nie die heidene van die Bybel nie, ons is die verstrooide Israeliete, nie die Jode nie. So, aan die einde van die tye sal hierdie ding baie erger word, en dit is niks anderste as die stryd tussen Jakob en Esau nie. Esau die rooi een, Edom wat kom van die rooi goed wat hy geëet het, die lensie sop, dit is hoekom rode skilde die rooi skild is van die Rothschilds, en dit verwys ook na Esau. So hulle weet, hulle kom uit Esau uit. En as jy Maleagi 2 lees, dan sien jy, of Maleagi 1, Esau is vervloek tot in ewigheid. Joshua sê, Vader Jahwe sê, haat hom, tot in ewigheid. So dit is die nasie wat in die tempel daaronder is, dit is die leiers en die hoofde van die wereld vandag, almal wat nie Joshua se woorde onderhou en doen nie, is deel van hierdie mag wat onder is in die tempel, wat dan verteenwoordig word in ons kerke, ons Afrikaanse kerke, alle kerke is deel van hierdie leen gebroedsel, en dien die leen vors. Maklik om hulle te herken, as sy leiers titels het, dan is hulle van die leen vors. Joshua sê, niemand mag homself rabbi noem nie. As hy sondag hou, is dit leenvors volgen, want die Sabbat is vandag. So kan jy aangaan, kinderdoop, leenvors. Al die ander goed wat ons in die kerk leer, wat te doen het met mensenleerstellings enzovoorts, is niks anderste as die leenvors wat hulle lei nie. En dit is hoekom vandag dit so sleg gaan in ons land. En ek het gister gepraat dat mense van 'n kerk afkom en daar die geloofs, kennis wat aan hulle gegee word, is nie eens genoeg om een ou vir 'n uur lang te beskerm. Dan word hy vermoor. Daarvoor moet ons daarna kyk. Nou die volgende hoofstuk is die mooi goed, dis hoofstuk 54, die uitleg van die derde ligverskynsel, daar in die middel regs. Maar eers het ek die stukkie wat ons reeds gedoen het, weer bygevoeg, want ons kan nie hierdie goed te veel lees nie, dat jy net jouself verfris oor wat was die derde ligverskynsel, wat slechts gesien was deur die mense op die berg. So kom ons trek het nou na ons tyd toe, hier gaan iets plaasvind, 'n lig gaan ontsteek word, wat sal afkom en in verskillende dele uit mekaar breek, wat net gesien sal word deur sy kinders. Kan julle dink wanneer dit al gebeur het? Ja, sommer onlangs, minder as 'n jaar terug. Terug verwysing na die derde ligverskynsel, dit kom voor in hoofstuk 42 van boek 7 van Jakob Lorber, hoofstuk vers 3. Na hierdie aanwysing van my, kyk allemaal weer na die eindspansel, onthou die ooste. Ag, ekskuus, hierdie is nou aan die ander kant. En die ligpilaar daal nogmaals uit die hoogte neer op aarde,
maar nie meer op die plek waar hy vroeger uit 12 aparte pilare ontstaan het nie, maar heeltemal aan die ander kant in die weste. Die ooste is die krag en die weste is die wysheid. So dit kom nou in die vorm van die wysheid en versprei nog veel meer lig as voorheen. So nog sterker as wat die 12 saam was. Spoedig daarna verdeel hy homself nou nie meer in 12 pilare nie, maar in talloos baie dele, waaruit 'n baie groot stad vorm. So ek sien dit maar in my geestesoog, die lig kom so uit van die hoogte, en dan spat hy soos jy al daai mooi vuurwerke gesien. Dan spat hy so in hierdie massiewe groot vuurwerk uit mekaar, en dan vorm uit hierdie stukkies 'n groot stad in die lig. Waaruit 'n baie groot stad vorm, onthou die verskynsel net voor dit was 'n stad wat verwoes is, die ou Jerusalem. Wat mure wat uit 12 vernaamste edelgesteentes bestaan, wat na alle kante toe 'n baie veelsoortige lig uitstraal, en daar word 12 poorte sigbaar, waardeur talloos baie mense uit alle dele van die aarde geluksalig in en uitloop. Bo die stad, hoog in die lig staan, soos in robyn en smarag letters, 'n oud Hebreëse teks waarvan die woorde as volg lei. Dit is die nuwe stad van Elohim, die nuwe Jerusalem, wat eens uit die hemel sal neerdaal na die mense wat rein van hart en van goeie wil sal wees. En daarin sal hulle vir ewig met Elohim woon en sy naam loof en prys. Einde van die aanhaling, hierdie teks, net soos die hele verskynsel, was egter maar net sigbaar vir diegene wat met my op die berg was en verder vir niemand in die hele land nie. Nou, voordat ek nou die uitleg lees, gaan ek 'n bietjie agtergrond gee. Yeshua sê vir ons hier in vers 13 van hoofstuk 51, as hulle Yeshua sou herken het, hierdie tempel met al hulle bestuur en almal, die fariseërs en die hoëpriesters ensovoort, sou hulle die eerste volk van die hele oneindigheid geword en gebly. Maar nou gaan hulle nie meer kry nie. Nou, maar wat sê dit? Daar moet toch 'n ander volk wees, wat die eerste volk moet wees aan die einde. So enige iemand wat nou sê, dit is 'n algemene kerk, wat grond het die kerk om dan nou te sê dat hy die huis, die gasheere van die bruid gaan wees? Want hier sê hy, hy werk deur 'n volk. Nou as jy 1 Petrus 2 gaan lees, dan sê hy duidelik, ek het die lig vir 'n ander volk gegee. 'N volk wat voorheen nie 'n volk was nie, maar geroep is om ons te, die wêreldse mense dan in Israel te roep vanuit die duisternis na sy wonderbare lig. Weereens, die Gilgal klipwiel gelofte is in die gees soveel kere verwys, ag verduidelik en gesien deur mense, dat dit 'n lig is wat op die oomblik reg oor Suid-Afrika strek met sy vingers na elke een toe wie se klip op hierdie sirkel lê, op hierdie klipwiel Gilgal lê. Nou, ons het ook 'n hele reeks lesings gegee waar sal die bruid haarself bevind aan die einde. En dit is onomwonde bewys. Ek hou nie van goed sê wat ek nie kan bewys nie. Dit is maar die aard van my agtergrond, is die aard van wat ek gestudeer het, is jy kan niks bou as jy dit nie kan bewys nie. 'N gebou en 'n pad en 'n brug hang nie aan wat jy voel nie. Dit hang aan harde feite. Staal is so, beton met staal is so, hout is so, dit is hulle eienskappe, en as jy sulke groottes en diktes so ver uit mekaar uit sit, dan kan jy soveel vrag dra. En dit is dieselfde met Vader se woord. As die bewyse oorweldigend daar is dat die eindtyd bruid haar hier bevind, dan sal dit so wees. Want daar is nie eintlik bewyse wat die teendeel bewys nie. Daar is nie eintlik mense wat kan sê, kyk in die skrif staan dit hier, dit gaan in die staat Florida of in Philadelphia in Amerika plaasvind, of dit gaan in Europa of in Australië plaasvind. Daar is nie sulke verse nie. Daar is net die duidelike beskrywing in die landgebied suid van die riviere van Ethiopië. En dan sê 'n sekere volk sal hulle daar bevind. Nou, hierdie stad verwys ek julle nou na daardie heraldiekkaart daarbo. Ek kan maar so kyk, maar moet nie bekommerd wees, Piet, los maar die kamera, almal ken die heraldiekkaart seker.
En daar het jy 'n priester heel bo met 'n borstas, dis so 'n plaat wat hier is, en hy het ook 12 edelgesteentes daarin. Precies hierdie 12 edelgesteentes wat die mure gaan vorm, wat duidelik verwys na die priester, en dit is dan Vader se priesterorde, namelijk die nieuwe bruid, die Melchisedek priesterorde bruid. Daarom draai die bors hier by sy hart, want die priester, die mannelike is Yeshua, en lyk het vir my nou as ek so kyk, stel die bors een plaat, stel die bruid voor. 12.000, dis hoekom daar 12 stene is, uit elke stam van die huis van Israel. En hulle vorm dan later aan die mure van hierdie nieuwe Jerusalem. En hy sê dit hierso, en daar is 12 poorte ook sigbaar. Nou aanvanklik, toe daar die stad, die tabernakel daar gekamp het, die mense om die tabernakel, het hulle met hulle 12 stamme gelaar in 'n sekere volgorde, wat dan later, die in Openbaring 20, word dan beskryf, dat daar die poorte die stamvaders van elke een van die stamme was. En so kan almal in die nieuwe Jerusalem nou op hierdie stadium slegs inkom, deur daar die 12 poorte. Maar die mure moet opkom en dit is die bruid, ek het dit al baie vir julle gesê. So met daar die gedagtes, kom ons kyk nou, wat sê hy van die uitleg. Nikodemus vra nou weer, majesteit en meester, dit begryp ek nou, en ek dank jy in die diepte van my hart vir hierdie belangrike lering. Maar omdat jy ons nou die twee lichtverskynsels uitgelê het, wil ek jy vra om vir ons ook nog die derde lichtverskynsel uit te lê, want daar moet iets baie besonders daarin verborge wees. Yeshua praat in vers 2, hy sê, ja, ek sal wel die derde verskynsel vir julle uitlê, maar julle sal dit nie goed begryp nie, want wat die verre toekoms nog sal bring, sal julle eers duideliker insien wanneer julle in die gees wedergebore is. Maar ek sal tog iets daaroor vertel, luister dus. So nou daai twee woordjies, verre toekoms, sê nou alles vir ons. In Daniël staan dit ook, dan vra Daniël, maar wanneer sal dit gebeur, dan sê in die verre toekoms, aan die einde van die tye, of met my koms, of wat ook al, maar dan weet jy, dis daar. So hierdie vers is ook, wat ons nou gaan lees, gaan gebeur in die verre toekoms, in die tyd waarin ons nou is, en vorentoe. Die ligpilaar, wat in die hemel na aarde teruggekeer het, nou, een ligpilaar in Hebreeus sal wees, ek het nou nie die Hebreeuse woord vir lig nie, maar een pilaar is direk vertaal, is migdol. So een migdol van lig is waarna ons moet kyk, wat uit die hemel terugkeer. Nou, wat het Yeshua vir ons ook gesê toe ons begin het met ons diens daar om die boom toe ons die klippe gepak het, dat die centerpunt, die as waarom hierdie wiel draai, is migdol, wat deur die boom voorgestel word, daar die eikeboom of plataanboom, en wat dan ook die boom van die ewige lewe voorstel. Dit is nie die boom nie, dit is net 'n voorstelling. Hoekom moet ons voorstelling sê? Want ons is in die vlees. En as ons nie goed sien nie, glo ons dit nie altyd nie. Dis hoekom jy jou vleeslik moet doop, en hoekom ons dan nou pas gehou, sodat die mense wat nog nie diep sterk geestelik is nie, dit ook saam met ons kan hou en geniet. Hy sê, die ligpilaar, of die migdol van lig wat uit die hemele na aarde teruggekeer het, is ek in die gees van my lewende woord, wat in die toekoms in die harte van die mense, wat ek in die toekoms in die harte van die mense sal plaas wat my lief het, en aan hulle wat my gebooie sal hou, na hulle sal ek self kom om aan hulle, en aan hulle sal ek my openbaar. En so sal hulle almal opnuut deur Elohim onderrig word. Kan julle sien wat het gebeur in Julie, 15 Julie 2017? Precies dit wat hier staan. In die gees van sy lewende woord het hy as 'n ligpilaar teruggekom, as migdol, in ons harte, wat voorgestel word, wat om daai boom gepak is.
Hy gaan verder in vers 4, dat die pilaar in talloos baie dele uiteen gaan. Beteken dat die innerlijke geestelijke betekenis van al my woorde en leringe onthul sal word, soos waarmee ons vanoggend bezig is. Wat ek sê dat die begin van die menselijke geslag aan die mense by monde van die aartsvaders, die profete en sieners en nou self gegee het. Uit al die vele gedeeltelike onthullings van die innerlijke geestelijke betekenis van Elohimse woord, sal daar uiteindelik een ware en groot lig en levensleer ontstaan. En hierdie leer sal dan die groot en nieuwe Jerusalem wees, wat uit die hemel na die mense sal neerdaal. En wie in die nieuwe leer sal wees en lewe, sal in die nieuwe Jerusalem wandel en ewig daar woon. En aan hulle grensloose saligheden sal nooit een einde kom nie, want ek self sal by hulle wees en hulle sal die talloose heerlikhede van my liefde, wysheid en almag aanskou. Is dit nie die mooiste belofte wat ons ooit kon kry nie? En die wonderlike is dat ons reeds hierin is. Die nieuwe openbaring is die openbaringe wat Vader gegee het, wat Yeshua gegee het, beginnende met Immanuel Swedenborg, hier in die 1400s, ek is nou nie dadelijk seker met die datum, maar ek wil het vandag vir allemaal sê, dit is baie moeilik, dit is hoekom meeste mense dit nie verstaan nie, maar die Jacob Lorber openbaringe in die 1840s, en die Bertha Dat openbaringe in die 1930 tot 60, en al die profeseë wat ons gekry het in die laaste eeuw van boere sieners en profete soos Johanna Brand en Siene van Rensburg en nog ander. En die laaste 10 jaar se profeseë deur vader se knegte en baie diensmaagde. Dit vorm alles hierdie lig wat uit mekaar spat en wat dan 'n groot lig en lewensleer word. Nou waar daal hierdie lig neer? Wel in die weste, nou op die gesig wat hulle sien, maar dit moet nou in ons harte neerdaal. Want as jy die liefde, wysheid en krag vergelykings ken, en ek verwag nou nie dat die nuwe mense dit ken nie, maar ek praat nou van mense wat al lank met die goed besig is. Yeshua is ons liefde, dis die innerlijke gees in ons hart waarmee jy gebore is. Ons siel is die wysheid, is die weste. En wanneer ons hierdie nuwe lering ontvang, soos wat hy nou in die hemel van Yeshua kom, deur al die boeke wat 20 meter van hier af in 'n biblioteek lê, en wat veronderstel is om gelees te word deur hierdie volk, wat die gasheere vir sy bruilof is, maar hulle stel nie daar belang nie, hulle is te eie wys, hulle weet alles, en jy kan aan hulle niks vertel nie. Maar vir hulle wat daar die nuwe leer van die liefde hoog gaan hou, en die twee gebooie sal onderhou, namelijk wees lief vir vader en lief vir jou naaste, dan open hy jou hart, sodat jy hierdie lig wat uitgespat het, gaan van hierdie lig druppels kan opneem in jou hart. Is dit nou so moeilik om het te verstaan? Nou, as jy dan van hierdie inligting in jou hart het, en jy het jou hart omvorm en jy doen wat het sê, jy begin jouself reinig en skoonmaak van alle sondige gebruike, het sy in die vlees, het sy in die gees, en jy begin jou naaste dien, volgens jou vermoë, begin jy om voet klee, en help om uit die tronke uit te kom, waarin ons volk vastgevang is, ek praat van geestestronke, dan is jy in die nieuwe Jerusalem. So eenvoudig is dit. En toe kom hy, op 15 juli 2017, en hy gee vir ons 'n tasbare plek, waar hierdie lig dan nou, vanaf uitgaan oor die hele land en uiteindelik oor die hele wêreld waar sy kinders verstrooid is. Sien julle in enige van hierdie goed dat daar meer as een ligverskynsel teruggekom het? Nee, een. En uit daardie een spat hulle allemaal uit mekaar. En daarom kan ons met sekerheid sê dat daardie een ligpilaar wat vir ons gegee is in Julie 2017
is direct wat hij hiervan praat. Maar dat die licht van hieraf oor die hele aarde zal gaan, is moeilijk, want in die geest is afstand en tijd bestaan niet daar. En jij kan nou in jouw geest, kan je jouw familie in Australië dadelijk visualiseren en vir hulle bid. En hulle geest zal het hoor. Alhoewel hulle self in die vlees dit ook niet zal, misschien zal hoor dat je nou vir hulle bid nie. En daarom neem Vader ons in die nacht en hij vat ons naar ons mensen toe, wat enige plek op die aarde kan wees. Jij slaap, want jij brengt vir hulle waarheid. Hij hoort dit ook nie. Sy geest hoort dit. En wanneer je dan een dag weer bij hom kom, en je geeft vir hom goed wat hij altijd teen geskop het, dan hoor je dat sê vir jou, yes, maar wie hier goed maak nou vir my sin. Hoekom? Want die licht wat ons verspreid, wanneer ons leven, en wanneer ons aan hulle denk, is die oorzaak van die redding, of kom ons sê, die tot licht kom van die mense uit hulle duisternis. So ons moet nooit ophou om goeie gedagtes uit te stuur nie. Dit is die licht wat ons naar die mense toe uitstuur. Moet nie vervloekinge uitstuur nie. Moet nie bose gedagtes uitstuur nie. Stuur net positieve licht uit. Vader sal vir die rest sorg. Nou ja, hy sê verder, daar sal echter in vers 6, vanaf die ondergang van hierdie ou stad Jerusalem, tot bij die tijd waarop die nieuwe stad van Elohim naar die aarde toe kom, weinig licht bij die mensen op aarde wees. Want daar zal maar al te gauw een groot aantal valse profete en priesters in mijn naam opstaan, en valse wonderaars verrig en die mensen mislei en blind maak. Ja, die antichrist zal zulke dingen met de hulp van die aardse konings doen, dat zelfs mijn uitverkoren is, als ik dit zo toelaat, verlei zou worden om hulle knieën te buig vir die nieuwe Baal. Nou die oude Baal was die Baal God Nimrod, wat die oude oermense, die mense voor Yeshua's tijd aanbid het. En nou kom die nieuwe Baal wat niemand anderste is als die Rooms-Katholieke paus. Simon die tovenaar en nog ander magiërs het dadelijk na Yeshua opgevaar het begin om die volk met allerhande toverkunsties en werken te misleiden. Die Rooms-Katholieke kerk is vooral meer dan 1700 jaar daarmee bezig. Daar is kort kort een story, daar is weer een stigmata in Argentinië of in Spanje. Weet julle wat is stigmata? Dit is beelden van Maria en dan stroom die bloed uit die oe uit. Of die bloed loop uit die handen uit van hulle Jesus beelden wat loop sit. Hoe hulle dit recht kreeg weet ik niet, maar dit is toerkinsies. En dan is die mensen gaande, dan stroom hulle in hulle honderde duisende daarin. En dan aanbid hulle die beelden nog meer. En hulle gee nog meer geld voor die Roomse priesters en kardinale en biskoppe, dat hulle nou so goeie leer het, dat Jezus nou toch voor hulle kom bloei het, en sy maat ook nou kom bloei. Dit is hoe dwaas die mensen is. Dit is die nieuwe Baaldienst. En jy sal hulle oorals onder die Baal gebruike kry, onder Paasfeest, Easter, onder Christmas, Kersfeest, sal jy hulle kry. Hulle is daar. Dan zal ik weer een tijd van nood onder die mensen laat aanbreken, soos wat daar nog nooit vroeger onder die son voorgekom het nie. Dan zal Baal net soos die groot hoer van Babel neergewerp word, en die licht van die levende woord in die harte van vele mensen zal dan skyn. En zal die mensen wat gebuk gaan onder die nood, oprig en verlos, en hulle sal hulle allemaal verheug in die nieuwe licht, en mijn naam loof en prijs. Ek kan me daar invoeg, en in die nieuwe Gilgal licht. En hierdie mense, wat die ander gaan oprig, gaan ons wees, jy en ek, en allemaal wat op hierdie leer afgeslaan het, en in wie hierdie leer of licht nou skyn. Want dis die nieuwe Jerusalem, dis die nieuwe leer. Maar as jy sterf en jy is in die nieuwe leer, dan beland jy direct in die nieuwe Jerusalem. Kan jy dit verstaan? Die oomblik as jy sterf, gaan jy direct so doen. As jy die boek Die Natuurlijke Son lees, is daar een sewende, nee, ek dink is hier by die vierde of vijfde gedeeltes vanaf die evenaar van die son. Onthou, die son is bewoonbaar deur semi-geestelike, semi-vleeslike wesens. En die suidelike deel is vir die mense wat sterk onder die wet was, wat Yeshua nie aanvaard het nie.
Die noordelijke deel, wat op diezelfde afstand van die Ewenaar is, weer die mensen wat Yeshua wel gemeen het hulle aanbid om, maar hulle het nie sy reels gevolg nie. Maar hulle was nie bose mense nie, hulle was goeie mense. Hulle het nie gesteel nie, hulle het wel hulle self binnen die reels gehou. Maar hulle het Yeshua nie erken as God nie, as Elohim nie. Die onderstes het om glad nie erken nie, hulle was net by die wet. Die boonstes het om dalk erken, maar nie gedoen wat hy sê nie. En ek sê vir julle, kan het gerust gaan lees, dit is op die net. Gaan kyk hoe bars die mense, hoe moeilijk is dit om daar tot die rechte dinge te komen, terwijl je dit hier kon gekry het, weer net die innerlijke woord op te gesoek het. Maar niemand zal in die nieuwe Jerusalem komen als hulle nie eers die nieuwe leer hulle eie gemaakt het. Niemand zal in die nieuwe Jerusalem komen wat niet glo dat Yeshua Yahweh is nie. Weet julle, dit is baie, baie skrikwekkend, maar dit is niet zo. In die tijd zal die mensen, nou praat hy van die tijd waar die mensen nou contact het met die geestelike, in die tijd zal die mensen dikwijls omgang hebben met die rein geeste uit my hemel, wat hulle leraar zal wees en hulle sal onderrig in alle geheime van die eeuwige leven in Elohim, net soos dit in die derde verskynsel aan julle getoon was, deur dat daar mensen die 12 poorte in en uit gegaan het. En hierdie engele is nou voor ons gegee. Toe ons op die herberg was, het ons etelijke kere daar, het engele direct met iemand gepraat, hy het of neergepen, of ek was in die teenwoordigheid van etelijke kere waar een engel met een man gepraat het, hoorbaar zodat ons al die woorden kon hoor, maar met die ontvangerse stem. En daar het Raphael met ons gepraat, Sarakiel het met ons gepraat, Michael het al met ons gepraat. Dit klink vir die mense vandag, ja, maar jy, dit kan nie waar wees nie. Ek sê vir julle, dis waar. En nog steeds vandag praat die engele met ons. Ons herken het nie altyd waar ons hierdie stem hoor nie. Die 12 poorte, kyk nou wat gaan nou verander met die 12 poorte. Beteken nou echter nie meer dat die nieuwe stad gebouw is uit die 12 stammen van Israel nie, maar uit die 12 vernaamste grondbeginsels van my leer, wat vervat is in die 10 gebooie van Moses en my 2 nieuwe gebooie van die liefde, want dit is die poorte waardeur die mense voortaan sal binnengaan in die nieuwe stad van Elohim, wat vol lig en lewe is. Die oomblik wanneer al 12.000 mense op elke muur voltallig sal wees, dan het al die mensen bij die poorte ingegaan. Jij en ek is iewers deel van een stam van Israël. Met al die trouwerij en ondertrouwerij tussen die verschillende stammen weet ons niet. Maar vader weet. Hij weet in wat de stam jy is. En hierdie mensen zal die 12 mure volmaak. En dan sluit die poorte voor die Israël stam 12 stammen. En dan skuif hier die hele Jerusalem oor na die nieuwe aarde toe, na die 1000-jarige vrederyk, wanneer vader die aarde gaan toelaat om totaal en al uitgewis te word, en hy die kinders net voor dit wegvat, hier die 12.000 uit elke stam, en hulle dan in bewaring hou, terwyl die aarde se oppervlak vernietig word, en hulle dan weer toegang verleen tot die buitenkant, wat hy self, sekerlik met behulp van sy 12.000 uit elke stam, weer sal vrugbaar maak, weer grond sal bring, weer plante, weer diere, en dan sal hulle heers. En dit is dan die toegang vir die nieuwe 1000-jarige vrederyk, want daar sal nie meer Israel. Israel bedeling is dan afgehandel. Maar dan sal hulle geboorte gee aan alle siele en geestsiele in die hiernamaals wat nog smag om aarde toe te kom, want dit is die enigste plek in die heelal waar een siel kunskap kan kry. Siele kan salig wees in hierdie groot heelal van ons, maar hulle is gebonde in die feit dat hulle slegs knegte is. Hulle is hoogstens engele, maar hulle kan nie kinders word nie, want hulle kan nog steeds nie die goddelike mag pa noem soos wat ons om Abba Vader noem nie. Hulle moet om die groot geest noem. En dit is hoe dit was, toe die engele geskape was, voordat die aarde ontstaan. Al die engelgeeste het om slechts geken as die groot geest.
Maar nou kan ons hom ken as ons Vader en sy Gees as ons moeder. En dan trek ons in die huis in en dan gaan ons ook huise vir hom word, deurdat ons sy kinders gaan begin verlos en ons vrugbaar sal wees op die nuwe aarde en vermeerder. Wat gaan ons vermeerder? Eerstens sy Gees en tweedens die siele wat deur ons gebore gaan word deur die vrou wat jy gaan kry en jy gaan dan 'n wedergebore kind aan geboorte gee. Dis in kort waar jy dit gaan. Hy sê die slegs diegene vers 9 wat my gebooie sal hou sal ook hierdie stad binne gaan en hulle sal lig en lewe gegee word. Wie egter nie die gebooie sal hou nie sal ook nie in hierdie nuwe stad kom nie. Dink nou maar aan die kerke nê wat sê die wet is verby. Die 12 soorte edelstene wat ek nou vir julle gewys het op die borstas waaruit die muur om die groot stad gebou was, was eweneens weer 'n aanduiding van dieselfde 12 gebooie. Hierdie 12 gebooie is vir die mens dis nie alleen die ingangspoorte tot die lig van die lewe nie, maar ook hulle onverwoesbare beskerming en afskerming. Dink nou in hierdie tyd wat het so vreed gaan in hierdie land, daar lê ons beskerming en afskerming. En die poorte en die magte van die hel of die materiële wêreld kan dit nooit verwoes of oorwin nie. Ook het julle by die verskynsel opgemerk dat die klip van die mure in al hulle kleure ook 'n sterk lig uitstraal. Dit toon julle dat in die gegeewe 12 gebooie ook alle grade van die wysheid van Elohim vervat is. En so kan die mens maar slegs deur die hou van die 12 gebooie tot volmaakte wysheid kom. En die kleure wat hy sekerlik na verwys is daardie 7 reënboogkleure van die 7 geeste. En as jy die 12 gebooie nou geset hou, dan ontwikkel die 7 geeste in jou en daardie eienskappe liefde tot my barmhartigheid die 7 begin uit jou uitstraal. En dit is die kleur wat hy daarna verwys. Want in die gebooie lê alle wysheid uit Elohim. En omdat al Elohim se wysheid daarin lê, lê ook alle mag en krag van Elohim daarin opgesluit. Omdat die alwyse en almagtige wil en daardeur die hoogste vryheid in hierdie gebooie opgesluit lê. Wie dus deur die hou van die gebooie die wil van Elohim tot syne gemaak het, het ook die goddelike mag en die goddelike vryheid tot syne gemaak. Hy het die toestand van die ware geestelike wedergeboorte bereik en is as 'n ware kind van Elohim so volmaak as die Vader in die hemel self. Kan julle dink wat vir ons opgesluit lê dat ons daardie volmaaktheid kan erf? Deur net die 12 gebooie te hou, die 7 geeste in ons te laat werk. Vers 13 sluit af en nou ek sê nou aan julle almal dat julle deur noukeurige opvolging van die gebooie daarna moet strewe om reeds hier op aarde net so volmaak te word as die Vader in die hemel. Dan sal julle ook kan doen wat ek self nou doen en nog groter dinge. En wanneer julle julle in hierdie toestand bevind, is julle reeds tydens die lewe burgers van die nuwe Jerusalem. Dit is dus die betekenis van die derde verskynsel. Het julle dit goed gehoor en begryp? Ek dink nie daar's veel om daaroor uit te wy nie. Dit is so duidelik dat werklik 'n laerskoolkind sal dit ook verstaan as dit vir hom gegee word. Streef kan daarna, streef om daardie gebooie te doen, maar moet hulle nie doen omdat jy gedoop word nie. Doen hulle vanuit die liefde vir Vader en die liefde vir die naaste. Doe dit in liefde en al hierdie dinge sal jou deel word. Jy sal nie vir 'n oneindige tyd eers op 'n planeet en dan uiteindelik op 'n son, dan op 'n volgende vlak son tot eendag jy in die hoogste hemel dalk sal beland nie. Want dit is 'n baie moeiliker pad. Hierdie pad is kort, hierdie pad is net 300 mm. Net so ver as wat jou verstand van jou hart af is. Kom uit jou verstand met jou vorm godsdienst en begin met jou hart vir Yeshua dien. Amen.